genade, barmhartigheid en vrede word ryklik geskenk van God ons Vader en ons Here Jesus Christus deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Skriflesing kom uit 1 Petrus 5 en ek lees vers 1 tot 11. 1 Petrus 5 vers 1 tot 11. En die tema is hantering van bekommernisse en vrees. 1 Petrus 5 vers 1 tot 11 en ons gaan veral fokus op vers 7. En ek lees uit die 83 vertaling. 1 Petrus 5 vanaf vers 1. As mede-ouderling en getuie van die lyding van Christus en ook deelgenoot aan die heerlikheid wat geopenbaar word, dring ek by die ouderlinge onder julle daarop aan. Pas die kudde van God wat aan julle toevertrou is goed op. Hou toesig oor hulle, nie uit dwang nie, maar gewillig soos God dit verwag, nie om eie gewin nie, maar uit toegewydheid. Ook nie deur baas te speel oor die wat God aan julle sorg toevertrou het nie, maar deur 'n voorbeeld vir die kudde te wees. En dan, wanneer die opperherder kom, sal julle die heerlikheid as onverganklike kroon ontvang. Hier is 'n paar riglyne ook vir die ouderlinge en ook vir die, as die twee broeders ja sê, ook 'n paar riglyne om ook in gedagte te hou in julle gebede. Dan vanaf vers 5 verder, en julle wat jonger is, moet aan die ouer mense onderdanig wees. Almal moet trouens teenoor mekaar nederig wees en mekaar help, want God weerstaan die hoogmoediges, maar aan die nederiges gee hy genade. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Wees nugter, wees wakker, die vyand, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan hom te. En moenie vergeet nie, dwars deur die wêreld moet julle medegelowiges dieselfde soort lyding verduur. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle 'n kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen. Vers 7, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Ja, hierdie wêreld het maar baie bekommernisse, nee. Ons het laas Sondag 'n dag van verootmoediging gehad, waar ons gebid het ook en verootmoedig voor die Here oor die uitdagings in ons land, nee. Selfs in die kerkverband, nee, oor die vrou in die amp kwessie. En dat ons ook gekyk na die natuurrampe, nee, wat plaasgevind het, nee. Die back and closure, die vloede, wat ons ook nou maar hierdie week weer gehoor het van 'n klomp vloede daar in die Wes-Kaap. En dan ook die droogtes en vuur, nee, op ander plekke is weer droog en daar's vuur wat brand dinge af. En dan ook die korrupsie in ons land. Nee, ons kan so aangaan en aangaan. En dan ook geliefdes, nee, ons het genoem onder ons omgee, geliefdes wat swaar kry en siek is en dit is swaar, nee, daar's baie bekommernisse, nee. En mense dit is hierdie lewe het maar sy uitdagings, nee. En wat mense baie bekommerd maak. Hoe moet ons dit hanteer as gelowiges? Ons wil daarna kyk. Nee, en baie keer lei hierdie bekommernisse word dit erger en veral hier in die nag wat jy slaap hier by 3:00 die oggend, nee. En jy kry sommer paniekaanval, angs en paniekaanvalle. Hulle sê angsaanvalle, angsversteurings is seker een van die grootste psigiese siektes van ons tyd. Nee, angs en paniek. Maar dan lees ons in hierdie gedeelte 1 Petrus 5 vers 7, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. Nou is baie belangrik om sulke verse in konteks te verklaar en te kyk ook. Nee, want baie mense gryp net na sulke verse uit die Bybel uit, nee, en buite konteks. Ek het al bumpersticker op 'n kar gesien wat sê, hierdie kar word beskerm deur Psalm 91. Ek glo nie Psalm 91 kan 'n kar beskerm nie. Verstaan nie? Dis die Here wat beskerm.
Nee. Is sulke snaakse goeters uit verband geruk. Nou moet jy kyk wat die situasie hier was vir die mense aan wie Petrus hierdie brief van hom skryf. En dan sê hulle hierdie gelowiges aan wie hy skryf, nê, was mense wat deur hulle samelewing verontreg was, nê? En hy bemoedig hulle en gee vir hulle riglyne vir hulle optrede. Hoekom hulle verontreg was omdat hy skryf vir mense wie nie burgers van die streke was waar hulle gelewe het. Hulle was nie burgers gewees nie. Nee, julle weet ook hierdie vreemdelinge haat wat ons ook in ons land hierdie week ervaar het en die roemers wat omgaan. Hierdie mense aan wie hy skryf was ook nie burgers van 'n land nie, nee. Jy het nie reg nie. Daar word op jou getrap, jy word vervolg en as jy gelowige is, dan is dit nog erger. Was die vervolging nog erger vir hierdie mense aan wie Petrus skryf, nee. Hulle het geen regte gehad nie. Hulle was vreemdelinge in die land en word vervolg ook vanweë hulle Christelike geloof. En dan was daar druk, hulle was onder druk gewees om maar saam met die ongelowige leefwyse aan te gaan, om met die hoofstroom saam te lewe, nie op te staan teen wat verkeerd is nie, om maar net saam met die hoofstroom te lewe. Ook maar afgode aanbid, ook maar doen wat die res van die mense doen. Of, hulle was ook gewees, dat daar was ook gevaar gewees, dat hulle stil bly, nee, dat hulle nie getuig gebeur nie. Dat hulle lae profiel handhaaf en nie meer getuig van hulle Christelike geloof nie. En of daar was ook sekere van hulle het gevoel, hulle moet opstaan, hulle moet sommer self vergeld. Nee, hulle moet met die swaard opstaan. Dat sy verontreg word, dan kap hulle terug en slaan terug en dood terug en al die dinge. Dit was die gevaar gewees vir hierdie gelowiges wat vreemdelinge was in die streke waar hulle gebly het en wat vervolg word ook vanweë hulle Christelike geloof. Om te vergeld of om saam te gaan met die stroom of geen getuienis nie. En Petrus bemoedig hulle en gee vir hulle riglyne. En vir ons is dieselfde vandag ook maar, nê? Vanweë die swaar en die uitdagings in die wêreld, nê, is ons ook onder druk om onder paniek en bekommernisse meegesleer te word. Om maar saam met die wêreld ook maar net te praat en nie te getuig van jou hoop in Christus nie. Baie keer ervaar jy dat Christene maar net soos ongelowiges, gelowiges maar net soos ongelowiges moan en te kere gaan hoe sleg alles is. Nee, ek is op so 'n paar WhatsApp groepe en 'n paar wêreldse groepe ook, weermag veterane groepe en ek kom agter daar sekere mense, hulle voel dis hulle roeping om te wys hoe sleg is vandag en hoe goed was die verlede. Die verlede was alles great, maar vandag is sleg. En werk ons nie ook mee daaraan nie. Ek vang my ook elke nou dan nie, dan gaan ek te kere en sê net hoe sleg is dit, hoe die regering en ek nie wie almal nie en almal die padverbruikers en niemand het meer eer nie, jy gaan net aan nê. En dan wat van die hoop wat ons het aan Christus, nê? En ek word so paniek en ek word ook maar deel van om almal net in paniek in te jaag. Maar dan 1 Petrus 5 vers 7. Petrus gee riglyn. Al hierdie bekommernisse werp dit op hom, want die Here sorg. Die Here sorg. En hierdie sorg, nê, hierdie sorg het te doen met waardebesef. Wat versorg jy? Wat in jou lewe pas jy op en versorg jy? Dis dinge wat waarde het, nê? Jy sal nie jou selfoon of jou laptop buite in die reën los nie. Nê, byvoorbeeld, dis nou 'n eenvoudige voorbeeld. Jy sal daai laptop uit waarde vir jou, daai selfoon wat jy hom uit die reën uithaal, jy versorg, jy bære, maak dat nie nat word nie, nê? Dinge wat waarde het, versorg jy. En dan wat sê die Here van ons? Nee, hy sê, Jesus sê, Matteus 6 vers 25, 26 en 30, moet jou nie bekommer oor julle lewe, oor wat julle moet eet of drink, of oor julle liggaam, oor wat julle moet aantrek nie. Kyk na die wilde voëls, hulle saai en hulle oes nie, hulle maak nie skure bymekaar nie. Julle hemelse Vader sorg vir hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? As God dan die gras van die veld wat vandag nog daar is en môre verbrand word, so versier, hoeveel te meer sal hy dan nie vir julle sorg nie, julle klein gelowiges.
Omdat ons vir God kosbaar is. Nee? Voëls is nie na God se beeld geskape. Gras is nie na God se beeld geskape nie. Voëls en gras gaan nie die koninkryk van God beerwe, die ewige lewe nie. Ons is geskape na God se beeld. Ons is erfenis van die ewige lewe. Hoekom sal God nie vir jou sorg nie? As hy so sorg vir voëls en gras. Hoekom twyfel ons so maklik? Dis wat Jesus hier sê. Hoekom is ons so bekommerd en twyfel? Sal God nie vir ons sorg nie? Nee? So, omdat jy kosbaar is, God vir jou sorg, jy is na sy beeld geskape, hy het natuurlik vir jou alles gegee om jou sy kind te maak. Nee? Sy seun, ons het daai Romeine 8. Ek dink Romeine 8 is my een van die wonderlikste hoofstukke in die Bybel. Die hele Bybel is wonderlik, nee? Maar vir bemoediging, Romeine 8. Jo, wat al hierdie dinge het Jesus op hom gevat. Daar's geen veroordeling meer vir ons nie. Nee, ons wat in hom vashou. Niks kan ons meer van God se liefde skei nie. En hy het betaal met sy bloed die hoogste prys, nee, daar's nie 'n dierder prys as die bloed van Jesus nie. Het hy gegee vir jou en vir my. Nee, sal God nie vir jou sorg nie. Hou op om angstig en bekommerd te wees en vertrou volkome op God. En daarom kom Petrus ook en hy gee nou vir ons praktiese riglyne. Nou ons gaan nou kyk na praktiese riglyne hoe ons al hierdie bekommernisse, nee, op hom kan werp, nee, op God kan werp, op Jesus kan werp. Nee, kom ons kyk, ek gaan so 'n paar praktiese riglyne gee. Want jy's kosbaar vir die Here. Hy sorg vir jou. Hy versorg jou. Beskerm, bewaar, hy's by jou. Eerste, hoe jy prakties jou bekommernisse op God kan werp. Te begin natuurlik met gebed. Nee, gebed is hoe jy jou bekommernisse op God werp. Gebed. Dit is die eerste stap wat jy moet neem. Nee? Filippense. Paulus skryf ook in Filippense 4 vers 6, moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. So as jy bekommerd is, wat is die eerste ding wat jy moet doen? Bid. Bid. Enigiets. Bid. Gebed demonstreer ons afhanklikheid van God. En in die DLK, asseblief lees dit, daar's baie goeie toerusting wat Gerard daar plaas. Nee, dat ons 'n biddende gemeente sal wees, nee, want dit is absoluut demonstreer ons afhanklikheid van die Here. Nee, gebed. En bid oor al jou bekommernisse en doen intersessie vir dinge, nee, vir die gemeente, vir jou gesin, vir jou kinders, vir jou werk, nee, tree in. Nee, soos wat Hannes laas Sondag gesê het, hier's mense, 7 mense by die werk wat hulle werk kan verloor. Ons het ingetree en sê, Here help, en die Here het uitkoms gegee. Nee? So in plaas van om jouself toe te wy aan social media en alles te lees hoe sleg die wêreld is en hoe sleg dit gaan, dat daar nie hoop is nie, nee, bid eerder. Sodra jy in daai siklus ingaan, nee, daai wat jy so al hoe afgaan en kyk vir alles wat sleg is, nee. Sodra jy jouself vang, nee, dat jy daar afgaan, nee, stop, bid. Gee dit vir die Here. Moet oor niks besorg wees nie. Gee dit vir die Here. Belangrikste. Pas op om jouself so vol te maak met wêreldse nuus. Ek vang myself ook baie keer, nee. Dis elke uur is daar mos nuus op RSG. Dan vang jy hom hier by 7:30, 8:30, 9:30 en so, dan vang jy nog so update ook van die nuus, nee. Opdatering van die nuus, nee. In plaas om soveel tyd daaraan te spandeer eerder jou tyd aan die goeie nuus. En dit is natuurlik die woord van die Here. Die Here gaan ons nie verlaat of nie steek laat. Werp jou bekommernis op hom. Nog 'n riglyn, volgende riglyn is, los alle persoonlike en geestelike konflikte op, waarvan jy weet, wat die Here jou inlei. Nee, daar is, as jy bekommerd is, nee, onderwerp jou aan die Here. Raak ontslae van geestelike
persoonlike konflikte. Onderwerp jou nederig aan God en staan die duiwel teë. Net dis wat hy hier mos sê dan ook in 1 Petrus 5 vers 6, 8 en 9. Onderwerp julle daarom in nederigheid aan die kragtige hand van God, sodat hy julle kan verhoog op die tyd wat hy bestem het. Wees nugter, wees wakker, julle vyand, die duiwel loop rond soos 'n brullende leeu op soek na iemand om te verslind. Bly standvastig in die geloof en staan hom teë. So, hoe hanteer ek dit? Ek bid, ek gaan na die Here toe. En ek vra vir hom, Here, waar? Weet as jy sit met negatiewe en bekommernisse en iewers het die duiwel leuns gesaai in jou lewe. En hy bou daarop, en hy vat jou mee daarmee. Hy gooi jou op die grond daarmee. Vra vir die Here, Here, waar glo ek leuns van die duiwel? Openbaar dit vir my. Dat jy dit kan verwerp en kan vervang met die waarheid van Christus. Want Jesus het gesê, Johannes 8 vers 20, jy gaan die waarheid ken, die waarheid gaan jou vrymaak. Raak ontslaaf van hierdie geestelike konflikte. En bely dit wat jy geglo het, die leuns wat jy geglo het. Ek dink dit is eintlik, maak jou verhouding met die Here reg. Raak ontslaaf van die sonde, bely dit voor die Here. Ek dink dit is wat die krag ook van die oorwinnaars naweek, is wat mense goeders aflaai. Daai leuns, bagasie van die verlede, jy laai dit af en jy kies die waarheid in Christus. Elke oggend se stilte tyd vir my is 'n bevrydingsproses. Waar ek bid en Here vra, Here, hoekom voel ek so? Hoekom is ek so af? Want by U is hoop. Die skepper van hemel en aarde sê, hy is my Vader. Hy sal my nie verlaat of nie steek laat nie. So waar glo ek leuns? En maak reg met die Here, dat jy van daai leuns ontslaat, daai geestelike konflikte kan oplos. Paulus sê ook in Filippense 4 vers 7, en die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. As jou hart met die Here reg is, dan kom daar vrede en liefde oor jou gedagtes. As jou hart met die Here reg is. So werk aan dit wat verkeerd is in jou lewe, raak daarvan ontslae. Die tweede riglyn. 'n derde riglyn. Verklaar die probleem, jou bekommernis, die probleem, verklaar dit, definieer dit duidelik. Baie keer is daar net so 'n probleem, ek is net so bekommerd oor iets, maar ek weet nie presies wat dit is nie. Raak stil en definieer dit, skryf dit neer. Ek is bekommerd oor dit. Verklaar dit. Want ons leef baie keer op roemers. Dis dit die duiwel wil. Daar's 'n probleem, ek moet net bekommerd wees. Skryf duidelik neer waaroor jy definieer dit. 'n probleem wat presies gedefinieer is halfpad gewonne. Jy sien, paniekerige mense kan nie lekker onderskei tussen werklikheid en waan nie. Paniekerige mense. Ek kan dit byvoorbeeld vergelyk met iemand wat besig om te verdrink, wat in paniek is. Nou sal 'n lewensredder soontoe swem, die persoon kan nie lekker onderskei wat is werklik en wat is waan nie, en is so paniekerig en sal sommer al twee laat verdrink. Die paniekerige persoon plus die lewensredder. En dis hoekom ons moet rustig en kalm raak en duidelik neerskryf. Wat is werklikheid en wat is 'n roemer? Wat is waan? Baie keer is die proses van kommer het 'n groter uitwerking as die negatiewe gevolge van die probleem. Julle hoor wat ek sê? Ek staan nooit stil en definieer en maak ontleed dit nie. Ek is so heeltyd besig om te bekommer, dat dit erger is as die gevolge van die bekommernis. Ons praat van VEAR, as 'n akroniem. VEAR, False Evidence Appearing Real. Baie keer is dit so. Veral hier in die oggendure, is daai vrees so groot, as die son opkom dan lyk dit nie meer so erg nie. False Evidence Appearing Real. Daar's 'n verligting as jy die probleem belig en in perspektief geplaas het. Plaas jou probleme in 'n ewigheidsperspektief. Dis wat tel.
En hoe doen jy dit? Vra, sal dit my ewigheid raak? Hierdie probleem wat ek sien, sal dit my ewigheid saam met die Here raak? Kan hierdie probleem my minder 'n kind van God maak? Ek het al gesien, mense wat so bekommerd is oor 'n klomp dinge, maar as dit regtig by siektes kom, dan val daai bekommernis was niks. Was eintlik niks. Iemand het eendag vir my gesê, toe my kar gebreek het, en ek is so in 'n gat, sê toe vir my, as jy iets met geld kan regmaak, is dit nie regtig 'n probleem nie. Eerlikwaar, is daai wat jy nie met geld, dit is werklik 'n probleem. Dat jy nie met geld kan regmaak nie. Plaas dit in ewigheidsperspektief, jou probleem. Paulus doen dit, as hy sê in Filippense 1 vers 21 tot 24, sê hy, want om te lewe is my Christus en om te sterwe is my wins. As ek in die lewe bly, kan ek voortgaan met vrugbare arbeid. Wat ek moet kies, weet ek nie. Ek is in 'n tweestryd. Ek verlang daarom heen te gaan en met Christus te wees, want dis verreweg die beste. Maar in hele belang is dit noodsaakliker dat ek bly lewe. Hoekom moet jy bly lewe? Nee? Jy met vrugbare arbeid kan aangaan, God se koninkryk kan bou. Maar eintlik is dit nog beter om hemel toe te gaan. Nee, dis wat hy sê. As ek ek sê tweestryd, want dit is verreweg die beste om by die Here te wees. Dan 'n vierde riglyn hoe om jou bekommernisse te hanteer. Onderskei tussen die werklikheid en aannames, Onderskei tussen wat is werklik en wat is net 'n aanname. Omdat ons nie weet wat môre gaan oplewer nie, verwag ons altyd die ergste. Ons denke werk ons altyd so, jy verwag die ergste gaan gebeur. En dan gebeur dit nie, en dan het jy al die tyd jouself so bekommer, dit maak jou liggaam siek. Hulle sê stres, is die grootste oorsake van hartprobleme, hartaanvalle. Ons is met al ons bekommernisse en stres, is ons besig om ons eie liggaam aan te val eintlik. Te sê ek moet sterf. Dis eintlik die boodskap wat jy stuur vir jou liggaam as jy so stres en bekommerd is oor alles. Baie mense dink hulle is geroep om op aarde bekommerd te wees. En dit is nie so nie. Ek het gedog bekommernisse op 'n stadium is amper 'n vrug van die gees, want dan sê ons nou, ek is bekommerd oor dinge. Jy weet, ek is nie onverantwoordelik nie en sulke tipe goeders. Onderskei, wat is werklik? Moenie altyd die ergste verwag nie. Moenie aannames vir waarheid aansien nie. Onderskei, wat is feite? Wat is aannames? En bevestig die aannames wat jy maak. Die aannames wat jy maak. Dan, 5de riglyn. Bepaal waaroor jy beheer het. Wat is jou verantwoordelikheid? Bepaal wat is jou verantwoordelikheid. Moenie verantwoordelikheid vat vir dinge wat jy nie kan beheer nie. Bepaal waaroor het ek beheer en waarvoor ek verantwoordelik is. Jou waarde besef hang af waarvoor jy verantwoordelikheid aanvaar. As jy nie jou verantwoordelikheid nakom nie, dit wat jy kan beheer en nie jou verantwoordelikheid nakom nie, dan kan jy maar angs en paniek verwag. As jy onverantwoordelik lewe. Ek dink in hierdie moeilike ekonomiese tyd wat ons nou is, moenie onverantwoordelik met jou geldsake omgaan nie. Moenie nou groot skuld aangaan nie. Dink nie dis verantwoordelik met hierdie hoë brandstofpryse. Jy weet as die brandstof opgaan, dan gaan alles op. En ongelukkig as die brandstofprys weer afgaan, dan gaan alles nie weer mooi af nie. Bly baie keer daar. Hulle hou hom daar. Ek onthou, ek praat in die week met 'n ou, ek moes bande vervang, en ek praat met die eienaar, en hy vertel van 'n vriend van hom wat 'n brandstofstasie het, 'n garage. Wat is 'n mooi Afrikaanse woord? Motorhawe, garage wat brandstof verkoop, En hy sê hierdie vriend, toe hy pryse so opgaan, toe hou hy terug, die ou brandstof, hou hy terug en sê dit is leeg. So dat hy daai lae-prys brandstof wat hy het, na die prys opgegaan het die maand, kon teen 'n hoë prys verkoop.
dan maak hy meer wins. Sulke goeders. Verstaan jy wat gebeur, né? Die mense byt die situasie uit. En moenie nou dink ek is verantwoordelik om groot skuld aan te gaan nie. Dit is nie verantwoordelik nie, want dan gaan jy paniek hê en angs wakker lê, hoe gaan ek dit betaal? As ek kyk na al my uitgawes. So, tree verantwoordelik op, dit wat jy kan beheer. Moenie jou verantwoordelikheid op Jesus probeer werp nie. Hy gaan dit weer teruggooi na jou toe. Nee, want jy moet verstand, krag, energie, alles gegee om jou verantwoordelikheid na te kom. Werp jou bekommernisse oor dinge wat jy nie kan beheer nie, werp daai dinge op die Here, op Jesus. Daai ding wat buite jou beheer is, jou bekommernisse oor daai ding wat buite jou, werp dit op die Here en sê, Here, U bly my bron, U is my Vader, hierdie ding wat ek beheer nie, ek plaas dit, werp dit op U. Want U is almagtig. So onderskei baie duidelik, wat is jou verantwoordelikheid wat jy kan beheer, en wat jy nie kan beheer nie. 'n 6de riglyn is, maak 'n lys van alles waarvoor jy verantwoordelik is. Gaan skryf dit neer. Nee, wees duidelik oor alles. Waarvoor is jy verantwoordelik? Want onverantwoordelike mense gryp maklik na tydelike oplossings om beter te voel gewoonlik. Ek is so bekommerd nie, alles pla my nie, alles lyk sleg nie, dan gryp ek na tydelike oplossing om beter te voel. En wat is daai tydelike oplossings? Dit kan alkohol wees, nie. Ek gaan drink om beter te voel, nie. Dwelms wees. Dit kan 'n losbandige lewe hê, net om bietjie weer opwinding in my lewe te kry, of wat ook al nie. Geld, dit kan selfs oosterse godsdienste wees, want ek gryp om bietjie kalmte en vrede te kry. Moenie dit doen nie, nê? Jy gaan dan op die einde, nê, as jy weer wakker word en by is, dan is die lewe nie verander, en sit jy met daai probleme plus die negatiewe gevolge van daai tydelike oplossing. Jy's in 'n dieper gat. Moenie na daai goed gryp nie. Die profeet Jesaja sê, Jesaja 32 vers 17, wie reg doen, of die Here sê deur die profeet, wie reg doen sal vrede hê, wie volhard in reg doen sal vir altyd rus en sekerheid geniet. Dit is wat ek in my lewe beleef het. Waar kry ek vrede? Waar kry ek sekuriteit? En dis om in God se wil en plan vir my lewe te wees. Om my roeping uit te leef. Om reg te doen. As die Here vir my nou wys, dit moet jy nou doen, nê? Dit is my plan, my roeping op jou lewe, en ek doen dit, nê? Sal God voorsien? Sal hy sorg? Dis waar my veiligheid en sekuriteit lê, al die jare van my lewe. Here, ek wil net doen dit wat U my voorgeroep het. As ek God se doel met my lewe leef, dan is dit alright. Dan hoef ek nie bang te wees nie. En dit is dan die laaste punt. Laat die res aan God oor. As jy binne God se wil en plan is, as jy besig is met jou skepingsdoel, jou roeping, wat die Here hier op aarde geplaas het, nie, dan kan ek die res op die Here werp. Kan ek aan hom oorgee. As jy jou verantwoordelikheid nagekom het, gereeld bid, op waarheid in Jesus Christus fokus, dan is die res God se verantwoordelikheid. Ja. En daai oorblywende angs en paniek is die gevolg van verantwoordelikheid wat God nie vir jou bedoel het nie. So jy nakom dit wat jou verantwoordelikheid is, jy leef God se skepingsdoel, sy roeping, nê, dan is die res God se verantwoordelikheid. En ek kan rus en vrede vind. Ek kan daarvan getuig. Elke keer as ek dalk daar in my studeerkamer baie paniek het en so, dan raak ek net stil voor die Here. Here, ek maak my oop. Ek wil net nou doen wat U vir my wys. Wat U vir my sê. En dan dis waar my veiligheid, sekuriteit lê. Soos wat hier ook staan, 1 Petrus 5 vers 10 en 11. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat julle kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in
ewigheid. Amen. En dis nie kitsoplossings nie. Nie dink na dit so bedadelik alles reg nie, nee, maar beweeg in God se plan nie, en hy sit alles so bymekaar. En hy beskerm, voorsien en sorg. Nee, as ek van al my geestelike konflikte wat hy vir my wys ontslae raak, nee, en ek onderwerp my in die kragtige hand van God, dan daai kragtige hand van God voorsien ook en sorg ook en bringe vrede. Kom ons bid saam. Vader, ons sê dankie, Here, dat ons in hierdie wêreld, nee, en nog reg deur die wêreldgeskiedenis, was daar nog altyd probleme en oorloë en gevaar en moeilikheid, en dit was nog altyd daar. Maar dankie, Here, dat ons kan kom rus by U. En die wete dat ons vir U kosbaar is, duur gekoop met die bloed van Jesus. En dat U 'n plan en doel met ons lewens het. En lei ons dan ook op U plan en doel, Here. En daar waar ons afgelei word deur allerlei dinge, Here, die aanloklikheid van die wêreld, daar waar ons nog vestings en bagasie van die verlede vertroetel in ons lewens, dat ons daarvan ontslae raak, daarvan bekeer en U waarheid kies. En dat ons verantwoordelikheid nakom. En Here, dan gee ons alles die res oor in U hande, dit wat ons nie kan beheer nie. Lei ons, en dat ons ook U vrede en liefde wat alle verstand te bowe gaan, dan ook sal ervaar. En nie sal stil bly in hierdie wêreld nie, maar hoop sal hê, dat daar waar ons ook met ons kollegas en vriende, vriendinne te doen het in ons gesinne, Here, dat ons ook net daar sal getuig. Maar ons is hier, U het dit bepaal, dat ons hier is vandag op hierdie tyd. Here, U het dit so bepaal, want U het 'n plan. En ons volg U plan, in Jesus se kosbare naam. Amen. God wat alle genade gee en wat julle geroep het om in Christus Jesus deel te hê aan sy ewige heerlikheid, sal julle, nadat hy julle kort tydjie gelei het, self weer oprig en julle moedig, sterk en standvastig maak. Aan hom behoort die krag tot in ewigheid. Amen.